Hallo aan al ons Facebook vriende. Dit is vir my so groot voorreg om weer met julle te kan deel dit wat Vader op my hart gelê het. En ek wil met julle 'n gedeelte deel uit Matteus 7 vers 13 tot 23. En in die Christian Standard Bible is die titel van hierdie gedeelte Entering the Kingdom. En Jesus sê vir Petrus in Matteus 16 vers 19, I will give you the keys of heaven's kingdom realm to forbid on earth that which is forbidden in heaven, and to release on earth that which is released in heaven. En Jesus kom en hy demonstreer die koninkryk van die hemel op aarde. Daar bestaan nie siekte in die hemel nie, en Jesus kom en hy demonstreer dit deur mense te genees. En aan die einde van sy bediening sê hy vir Petrus, hierdie sleutel, hierdie autoriteit om dit te kan doen, gee ek nou aan julle oor. En so rukkie terug by ons huis, kom ek by die voordeur en ek trek die sleutel in om hom op te sluit. Ja, en ek kry net nie die deur opgesluit nie. En ek sukkel en ek haal die sleutel uit en ek sit hom terug en ek haal hom uit en ek sit hom terug en ek probeer die sleutel draai en ek kry net nie die deur oop nie. Ek haal later die sleutel uit om te kyk, is dit die regte nommer? Dis die regte nommer, ek trek weer die sleutel in, ek kry hom net nie oop nie. En die laaste uitweg wat ek toe nou dink, wat kan fout wees, hoekom die deur nie oopmaak nie, is dat daar miskien iets binne in die sleutelgat kan wees. En toe ek gaan kyk, toe is daar 'n gordynhaak binne in die sleutelgat. So ek het die regte sleutel in die hand, maar hy sluit net nie die deur oop nie. En vanmôre wil ek met julle 3 dinge deel, wat ek lees in hierdie gedeelte in Matteus, wat veroorsaak dat hierdie sleutels wat Jesus vir ons gegee het, net nie werk nie. En Matteus 7 vers 13 tot 14 is die eerste ding wat veroorsaak dat die sleutels wat Jesus reeds vir ons gegee het, net nie werk nie. En dit sê, enter through the narrow gates, for the gate is wide and the road broad that leads to destruction. And there are many who go through it. How narrow is the gate and difficult the road that leads to life, and few find it. Want goed wat die moeite werd is gewoonlik nie maklik nie. Sien in die wêreld waar ons nou leef, het dit so belangrik geword dat ons luister na opinies van mense, na sosiale media, na tradisie, kultuur, verwagtinge van mense en selfs onuitgesproke verwagtinge wat mense op ons sit. En dan dink ons dat goed moet in 'n sekere rigting en 'n sekere manier werk as gevolg van hierdie verwagtinge, dan werk dit nie so uit nie en dan begin ons om God te bevraagteken. Goed soos as jy 'n blink kar ry en jy bly in 'n groot huis, dan beteken dit jy is suksesvol. As jy 'n suksesvolle besigheid wil hê, dan beteken dit jy moet vloek en skree op jou mense sodat hulle respek kan hê vir jou. Goed soos, jy moes by hierdie tyd, by hierdie ouderdom, moes jy al getroud gewees het met kinders en 'n suksesvolle werk gehad het. Dit is popular opinion, dis goed wat mense van ons verwag. Maar hierdie is die breë pad. Dis die breë pad waarvan Matteus 7 vers 13 tot 14 praat. En hierdie breë pad is die pad wat baie mense kies. Terwyl Jesus vir ons 'n uitnodiging gegee het om die smal pad te kies. Sien, die smal pad is the road less traveled. Dis 'n pad waar min mense op loop, want hierdie is die pad van die bruid. Sien, die smal pad wat die pad van die bruid is, lei tot fruitfulness en abundant life, terwyl die breë pad lei tot destruction. En die vyand gaan werk op ons sensitiewe areas, die area waar ek swak is, die area wat vir my belangrik is. Hy gaan werk op hierdie areas om ons te kry om op die breë pad te loop. En 'n goeie voorbeeld vir my van hierdie is Samson. Hoe God Samson geroep het vir die smal pad. God het Samson geroep om naby aan sy hart te wandel en te leef. En Samson kies die breë pad. En ons lees in Judges of Rigters 14 vers 8. En ek lees vir julle en hy sê, after some time, when he returned to marry the woman, he left the road to see the lion's carcass, and there was a swarm of bees with honey in the carcass. So wat hier gebeur is dat aan die begin het Vader vir Samson geroep om die Filistyne te verslaan. En Samson het op die regte pad begin. En Samson kom by 'n leeu terwyl hy en sy ouers op pad is om die meisie wat hy graag wou trou te gaan sien. Kom daar 'n leeu op hulle pad en Samson kry bonatuurlike krag en hy verslaan hierdie leeu, hy skeur sy bek oop. En hierdie gedeelte sê vir ons dat Samson was op die smal pad eers. En skielik draai Samson, want die 14 vers 8 sê, he returned to marry her, but he left the road
dat Samson draai sy fokus en hy gaan op die breë pad. En ons sien hoe dit verder gaan, want in Rigters 16 sien ons hoe Samson 'n prostituut gaan sien. Dat Samson probeer om sy behoeftes te vervul deur 'n prostituut te gaan sien. Dit was popular opinion van sy dag. Dat as jy 'n begeerte het of jy het 'n behoefte, 'n leemte, gaan sien 'n prostituut. Dit was popular opinion en Samson gaan op hierdie popular opinion pad, die breë pad. En hy los die smal pad wat God vir hom gehad het, wat God hom uitgenooi het om te stap, los Samson agter. En ons sien in Judges 17 vers 6, in those days there was no king in Israel. Everyone did whatever seemed right to him. En is dit nie iets wat ons nou sien nie, dat elkeen doen maar wat hy dink is goed. Selfs kinders van die Here, hy doen maar wat hy dink is goed, terwyl die Here ons geroep het vir soveel meer. You are called for greater things. You are called for greater things. En Samson was ook geroep vir die groter dinge. God het soveel meer vir hom in store gehad, want God het hom geroep om die Israeliete vry te maak van die Filistyne. Dat God het hom geroep om die vyand te verslaan. En ons sien in Rigters 15 hoe die hemel intree vir Samson. Sien hier iets Samson, hoe God vir hom gehelp het, dat hy het 1000 Filistyne doodgemaak met die kakebeen van 'n donkie. Samson het die leeu se bek opgeskeer met sy hande. Maar Samson het die breë pad gekies en ons gaan later sien hoe deur sy lewe, hoe Samson elke keer die keuse gemaak het op die breë pad, in plaas van die smal pad. Judges 13 vers 7 sê, the boy, wat Samson is, will be a Nazarite to God from birth until the day of his death. Die breë pad is die maklike pad om te vat, want dit is maklik om te gaan met dit wat tradisie sê, dit is maklik om te gaan met dit wat popular opinion is, dit is maklik om te doen wat kultuur sê, maar dit is ook op hierdie breë pad wat ons die goedkeuring van mense soek, die jy is goed genoeg stempel, en ons sal nooit goed genoeg wees vir mense nie, so op hierdie breë pad is dit altyd 'n ding van dat ek moet myself verander, dis waar ek altyd aan myself moet werk, en op die uiteinde lei hierdie pad net tot op destruction. Die tweede ding wat ek raak lees in Matteus, wat veroorsaak dat ons sleutels nie werk nie, is in Matteus 7 vers 15 tot 20, en dit sê, be on your guard against false prophets who came to you in sheep's clothing, but inwardly are ravaging wolves. You'll recognize them by their fruit. En die valse profete hier praat van mense wat ek toelaat om invloed in my lewe te hê. Mense se woorde, mense se negativiteit, my eie negatiewe gedagtes, hoe dit so saad word wat op die grond van my hart val en my fondasie beïnvloed. Want ek bou my fondasie in die Here, maar wanneer ek toelaat dat mense se negativiteit, selfs die nuus se negativiteit, die media, wanneer ek toelaat dat dit word so saad wat val op die grond van my hart, dan beïnvloed dit my fondasie. By ons huis, so rukkie terug, hoor ek 'n ongelooflike groot slag. En toe ek buite kom, toe sien ek die muur aan die agterkant van ons huis het omgeval. En toe ek nader stap, toe sien ek die boom wat langs die muur is, se wortels het deur die fondasie van die muur gegroei. En dit het veroorsaak dat toe 'n ligte briesie kom, 'n ligte windjie, daar was nie 'n groot storm nie, toe die ligte wind kom, toe waai hy die muur om. En dis presies hoe dit werk met die negativiteit wat ons toelaat in ons lewe. Wanneer ons met mense begin praat en saamstem oor negatiewe dinge, dan word dit soos saad. En hierdie saad wat geval het by ons huis, het 'n boom geword en die wortels het deur die fondasie van die muur gegroei. Dat toe die wind kom, die ligte stormpie, ligte windjie, toe gooi hy die muur om. En nou verstaan ons nie, wanneer goed oor ons pad kom, dan voel dit vir my asof ek net nie alles bymekaar kan hou en ons verstaan nie hoekom nie. Miskien die negatiewe woorde van mense wat so saad geword het, wat op die grond van jou hart geval het en jou fondasie begin swak maak het. Dieselfde het gebeur met Samson. Samson eet uit die karkas van die leeu. Sien, want wanneer ek ongelukkig is met iemand, of ek het offense gevat met iemand, en ek deel dit met iemand anderste, en hulle stem saam, dan voel dit goed, dit prosoet soos heuning. Maar dit het gekom uit die dood uit. So, wanneer ek met mense begin praat oor negativiteit, en ek stem saam, en ons kuier oor die goed waarmee ek ongelukkig is,
dan is dit soos heuning in die oomblik. Maar dit kom vanuit die dood. Wat beteken, dit kan nie lewe voortdra nie. Dit bring net die dood. En Samson se eerste vrou, waarmee hy getrou het, kom op hulle troudag en hy gee vir die mense wat deel was van die troue, gee hy 'n raaisel. En hierdie vrou, hulle het haar oortuig om by hom te hoor, wat is die antwoord van die raaisel? En hierdie vrou het so aangehou en aangehou en aangehou by Samson, dat hy het op die ou einde vir haar die antwoord gegee, wat sy toe nou by hulle verklap het, en dit het negatief op Samson gedraai. En die tweede vrou, waarmee Samson te doen gehad het, Delilah, het presies dieselfde gedoen. Sy het so aangehou en aangehou en aangehou by Samson, om uit te vind, wat is dit wat sy krag gee, dat Samson het op die ou einde vir haar die antwoord gegee, en sy het ook teen hom gedraai. En so doen die vyand presies dieselfde ding, dat die vyand kan so aanhou en aanhou en aanhou, praat deur hierdie persoon se negativiteit, en deur die nuus, en deur daai, en deur die, en deur daai, dat ons word later oortuig, dat die Here kan ons nie deur die storm help nie, ons word later oortuig, dat daar's nie uitkoms vir ons nie, ons is later oortuig, dat dinge kan net nie vir ons uitwerk nie, dat die Here stel nie belang nie, en dit kom van al die goed waarna ons geluister het, al die negativiteit waarna ons geluister het, wat soos saad geval het op die grond van ons hart, en ons fondasie sag gemaak het. So dan wanneer 'n klein briesie kom, dan val my muur om. Die vyand kom nie met luidsprekers nie. Die vyand begin stadig, hy kry ons net eers op die breë pad. So ons gaan net eers met popular opinion, en ons begin inval by dit, wat mense van ons verwag. So ons loop op die breë pad. En dan die volgende ding is, dat ons begin met mense kuier, en ons luister na die negatiewe woorde van mense. En dis die tweede ding waarmee die vyand ons vang, sodat ons sleutels wat die Here vir ons gegee het, net nie werk nie. En hy sê, you can spot these people, these false prophets, by their actions, for the fruits of their character will be obvious. Look at the obvious fruit of their lives and ministries, and then you'll know whether they are true or false. Want wat doen hierdie mense? Gewoonlik as hulle ongelukkig raak met iemand, dan stuur hulle, kom vertel vir jou, yes, daai persoon het dit en dit gedoen, en voel jy nie ook ongelukkig daaroor nie? En die nuus, en dis mense wat nie kan praat oor die goedheid van die Here nie, dis mense wat nie praat oor hoe die Here voorsien het nie, dis mense wat nie die vrug van die Gees kan dra nie. Dis hoe ons hulle kan uitken, dis hoe ons kan uitken dat hierdie mense is besig om die negatiewe saad in ons harte te plant. En dis mense by wie, as jy wegstap, hoe voel jy? Voel jy opgelig, voel jy positief, voel jy vol vrees, en is jy ongelukkig? You were called for greater things, greater than your storms, greater than your doubts, greater than your opinions of people. You were called for greater things. Die derde ding wat veroorsaak dat ons sleutel nie werk nie, lees ons in Matteus 7 vers 21 tot 23. En dit sê, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. On that day, many will say to me, Lord, Lord, didn't we prophesy in your name, drive out demons in your name, and do many miracles in your name? Then I will announce to them, I never knew you. Depart from me, you lawbreakers. En daai new in die Hebreëus beteken yada. En dit sê, dis 'n intimate knowledge. Intimate knowledge that the bridegroom intimately knows his bride, and the bride intimately knows the bridegroom. En in die Ou Testament het die manne hy 'n bruid gehad en dan byvroue. Maar daar was 'n groot verskil tussen 'n bruid en 'n byvrou. Die bruid, as die bruid besluit het dat sy gaan met die bruidegom trou, dan word alles in sy huis hare. Alles wat hy besit word na hare. Sien, en Jesus betaal die grootste prys sodat ons sy bruid kan word. En dan bestempel ons onsself as 'n byvrou. 'n Byvrou sien net die man as daar 'n behoefte is. En 'n byvrou besit nie die huis nie. Sy kan nie in die huis ingaan, uit die yskas uithaal wat sy nodig het. Sy kan nie ander bless vanuit haar huis nie, want dis nie haar huis nie. Sy is net die byvrou. Die huis behoort aan die bruid. En nou sê Jesus dat ons is sy bruid. Maar nou bestempel ons onsself as, ek is net 'n byvrou. Ek is nie so belangrik nie.
Terwyl Jesus gesê het, ek het die hoogste prys vir jou betaal, jy is my bruid en alles in my huis behoort nou aan jou. Jy moet net jou sleutel gebruik. En die byvrou het haar man net een keer 'n week gesien. En dit help nie, ons word 'n byvrou, wanneer ons bruidegom net een keer 'n week sien. So dit help nie, ons gaan net een keer 'n week kerk toe, of ons sit net een keer 'n week by die woord. En dan word ons 'n byvrou. Want die bruid het 'n intimate knowledge of her bridegroom, and a bridegroom has an intimate knowledge of her. Dit beteken ek moet tyd met hom spandeer, sodat ek hierdie intimate knowledge of him, dat ek dit kan ontvang, en dat daar 'n intimiteit kom. 'n bruid kan nie net haar man in die publiek sien nie, want daar sal geen vrug, geen lewe voortkom as 'n bruid net haar man in die publiek sien nie. Daar kom vrug, daar kom lewe, wanneer intimiteit kom in die binnekamer, dan kom daar lewe voort. En binne in hierdie koninkryk van Jesus is daar vir ons blessings, daar's abundant life, daar's vooruitgang, daar's gesondheid. Dit is alles weggeberg in die koninkryk, en hy sê, hierdie behoort nou alles aan ons. Nou, waarom ervaar ons dit nie? Ons het die sleutels. Hierdie 3 goeders is dit wat veroorsaak dat hierdie sleutels nie werk nie, terwyl dit reeds in ons hande is. 'n bruid maak tyd vir haar man. 'n bruid neem besluite met haar man in gedagte. Sy gaan sit saam met hom en hulle gesels saam oor besluite wat geneem moet word. 'n bruid maak seker dat sy nie te besig word, dat sy nie meer tyd het vir haar man of vir haar huis nie. En hier lê 'n sleutel vir ons, dat wanneer ek Jesus se bruid word, dan beteken dit dat ek moet kyk dat ek nie te besig word, dat ek nie tyd het vir my bruidegom nie, dat ek besluite neem saam met hom, dat ek gereeld by hom sit en gesels, sodat ek sy hart leer ken, sodat ek kan begin loop in dit wat hy vir my instoor het, vir dit wat hy my geroep het voor, die smal pad, die pad van die bruid, die pad na aan sy hart. Die intimiteit in die binnekamer is wat lewe voortbring. So wanneer ek in die binnekamer by Jesus gaan sit, is dit wanneer ek lewe kan begin voortbring. In Judges 16 vers 4 is dit weer waar Samson die perfekte voorbeeld is. Oor en oor vra Delila vir hom, waar kom jou krag vandaan? En is amper hier asof Samson nie besef het dat hierdie vrou is besig om 'n pad te soek om hom te beroof nie. En so is dit dieselfde met ons, dat ons kan so toelaat dat die vyand ons oortuig dat Vader nie belangstel nie, en dat ons nie goed genoeg is nie, en dat ons nêrens heen op pad is nie. Hy kan ons so oortuig van hierdie dinge, dat ons nie eers besef die vyand is besig om ons te vat vir 'n raai nie. Want net so, Samson het nie eers besef dat hierdie vrou is besig om hom vir 'n raai te vat, en sy is besig om uit te vind, hoe kan sy krag by hom vat? Hoe kan sy krag by hom steel? En Delila beteken dainty one, delicate. Sy was 'n gewone meisie. Sy was 'n local meisie waarmee Samson betrokke geraak het. En hierdie delicate, dainty one, dis gewoonlik die dinge wat so onskuldig lyk, wat ons krag steel. Daai series wat ons kyk, daai fliek wat ons kyk en sê, ag, dis nie so erg nie. Daai grappie wat ons vertel, daai dinge wat so onskuldig lyk, dis gewoonlik daai dinge wat ons krag steel. En Song of Songs 2 vers 15 in die Passion Translation sê, you must catch those troubling foxes, those sly little foxes that hinder our relationship, for they raid our budding vineyard of love to ruin what I've planted within you. Will you catch them and remove them for me? We will do it together. 'n bruid is anders as 'n byvrou. 'n bruid moet sorg dat sy skoon is, dat sy kyk na hoe sy lyk. 'n bruid kyk na haarself. So dis belangrik dat 'n bruid kyk na wat sy aantrek. In Colossians 3 vers 12 sê, you are always and dearly loved by God, so robe yourselves with virtues of God, since you have been divinely chosen to be holy. 'n bruid het al die voordele van die bruidegom
en sy huis. Maar sy het ook die verantwoordelikheid. En die verantwoordelikheid is dat sy nie net 'n byvrou is nie. En as 'n bruid moet sy kyk na hoe sy lyk en sy kyk na hoe sy optree. Sy kyk na hoe sy dit wat binne in die bruidegom se huis is, sy kyk na dit. Sy gebruik dit wys. En in Judges 16 vers 16 tot 20. Judges 16 vers 16 tot 20 sê dat Delilah het so aangehou by Samson om uit te vind wat sy krag is, dat hy het op die uiteinde van gesê dat sy krag lê in sy hare. En sy het vir die Filistyne gesê, en die Filistyne het gesê, hulle sal vir hare 1100 silverstukke per persoon betaal, so en hulle was 4, sal hulle vir haar betaal, sodat sy kan uitvind, wat is dit wat Samson sy krag gee. En sy het uitgevind, vir hulle gesê, en sy het gereël dat iemand kom om sy hare te sny, en Samson verloor sy krag. Maar, in hierdie gedeelte sê dit, Samson, when he awoke from his sleep, he said, I will escape as I did before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. He did not know that the Lord had left him. In Song of Songs 4 vers 1 sê dit, Listen, my dearest darling, you are so beautiful. You are beauty itself to me. Your eyes glisten with love, like gentle doves behind your veil. What devotion I see each time I gaze upon you. In die Hebreëus van hierdie gedeelte sê, Your hair is like a flock of goats streaming from Mount Gilead. Hair is a symbol of devotion. It's a symbol of devotion. En in Matteus 7 vers 21 tot 23 sien ons hier dat Jesus sê, gaan weg van my af, ek het jou nie geken nie. Samson se hare word afgesny en hy verloor sy krag. En die skrif sê, but he did not know that the Lord had left him. En dit beteken nie dat die hare wat afgesny is, beteken dat sy intimiteit met God word afgesny. En hy het nie eers geweet dat God het hom verlaat nie. Hy het nie in daai oomblik geweet, want Samson was op die breë pad. En Samson het toegelaat dat woorde van mense en dinge van mense sy fondasie sag maak. En toe sy intimiteit met God afgesny word, toe is die vyand op hom, en hy het nie krag om die vyand te verslaan nie, hy het nie krag om die Filistyne te verslaan nie. En Samson het sy perspektief verloor. Want hier sê dit dat net nadat hulle sy hare afgesny het en Samson sy krag verloor het, toe brand hulle Samson se oë uit. Dat wanneer ons op die breë pad begin loop en ons laat toe dat mense se woorde so saad word op die grond van ons harte en ons sny ons intimiteit met God af, dan verloor ons perspektief. Ons verloor die vermoë om God se goedheid te kan sien. Ons verloor die vermoë om hoop te sien in môre. Ons verloor die vermoë om aan te hou gaan, om aan te hou beklei en nie te gaan lê nie. En Samson verloor sy perspektief. Matteus 7 vers 21 tot 23 sê, It is only those who persist in doing the will of my heavenly Father who will enter the kingdom of heaven. Daai persist sê, to continue in an opinion or course of action in spite of difficulty or opposition. Sê, want wanneer ons in die smal pad loop, the road less travel, the road of the bride, dan beteken dit dis soos stroom opswem. Dit beteken nie dit gaan maklik wees nie. Wanneer ons persist, dan is dit wanneer die Koninkryk in werking kan tree vir ons, wanneer die Koninkryk kan begin manifesteer in ons lewens, dat ons genesings kan begin sien, dat ons abundance kan sien, dat ons blessings kan ervaar. Dis alles wat Jesus vir ons instoor het, dis die sleutel wat hy vir ons gegee het. Matteus 7 vers 21 tot 22 sê, Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only those who does the will of my Father in heaven. Nou wat is die wil van Vader? Matteus 6 vers 9 tot 13 sê, Our Father dwelling in heavenly realms, may the glory of your name be the center on which our lives turn. Manifest your kingdom realm and cause your every purpose to be fulfilled on earth, just as it is fulfilled in heaven. We acknowledge you as our provider of all we need each day. So wat is Vader se wil? Heaven on earth.
En Jesus kom en hy sê, ek gee nou vir jou die sleutel, to release on earth what is already released in heaven, and to bind on earth what is already bound in heaven. Jesus gee vir ons die sleutel, hy gee vir ons die autoriteit. En hierdie 3 dinge wat ons nou oor gesels het, is dinge wat keer dat hierdie sleutel vir ons kan werk. En Vader is altyd besig om te werk. He's always working in our lives. Partykeer is ons net so besig met ander dinge dat ons dit nie kan raak sien nie. Net so Samson dit gemis het. En Samson het so besig geraak met die breë pad en die dinge wat hom oortuig het en die saad wat geval het op die grond van sy hart wat sy fondasie sag gemaak het, dat toe sy intimiteit met Vader afgebreek word, het hy ook nie meer perspektief nie. En so ook kan ons soms so perspektief te verloor, maar Vader is altyd besig om te werk. En wat is ons missie? Dat ons Vader se wil in ons lewe wil sien manifesteer is so. En hoe doen ons dit? Deur net met Vader te kan partner, om te sê, Vader, waarmee is U besig en hoe kan ek met U partner om U wil te sien manifesteer in my lewe, om die Koninkryk van die Hemel te kan sien manifesteer in my lewe. En in die begin het ons gepraat oor Samson wat geroep is as 'n Nazarite, en daar was 3 dinge wat deel was van die Nazarite vow. En dit was to refrain from strong drinks, refraining from corpses or the dead or any structure which contains such, and to refrain from cutting one's hair. En dit was die Nazarite vow vir Samson. En nou is daar die gedeelte van die bruid. It's the bride's vow. En die eerste ding, to refrain from strong drink, dat ons moet kyk dat ons wegbly van verwagtinge van mense en toelaat dat die verwagtinge van mense ons verander en wie God ons geroep het om te wees, dat dit verander. Dat dit ons fokus skuif van die smal pad na die breë pad. Die tweede ding is van die Nazarite vow was refrain from corpses, the dead or any structure that contains such. En vir die bruid dat ons moet wegbly van negatiewe dinge, negatiewe praatjies van mense, dat ons moet wegbly van saad wat kan val op die grond van ons harte, die negatiewe saad wat ons fondasie swak maak. Die derde ding is refrain from cutting one's hair. En vir die bruid, dat ons nie ons intimiteit met ons hemelse bruidegom verbreek nie. Want dis wanneer ons krag verloor. Samson het deur al hierdie goed gegaan maar die ding wat al sy krag by hom gesteel het, wat gemaak het dat Samson nie die vyand kon verslaan nie, was toe Samson se hare gesny word, dat sy intimiteit met Vader verbreek word. Toe het Samson al sy krag verloor, het al sy perspektief verloor, en Samson gaan sit in die tronk. En dis wat die vyand doen, wanneer ons intimiteit met ons hemelse bruidegom afbreek, dan word ons krag by ons gesteel. Ons het nie meer perspektief nie, en ons gaan sit in die tronk. En die vyand oorwin ons, terwyl Jesus gesê het, dat ek het gekom om jou te versterk, ek het gekom om vir jou genesing te bring, ek het gekom om vir jou 'n lewe te gee, 'n lewe van abundance. En hier is die sleutel van autoriteit, dat dit wat in my koninkryk is nou joune. Gebruik die sleutel, sodat dit kan manifesteer in jou lewe. En God sal ons nooit verlaat nie. God sal ons nooit alleen los, dat ons deur hierdie dinge moet gaan op ons eie nie, want ons het gelees in Song of Solomon, dat hy sê, raak ontslaaf van al hierdie dinge wat 'n distraction is, maar ons sal dit saam doen. Dat Heilige Gees word vir ons as 'n partner, dat hy sê, ek sal saam met jou kom, om ontslae te raak van al hierdie dinge wat 'n distraction kan word. So, dink die vraag is ons 'n bruid, of is ons 'n byvrou? Glo ons is die bruid van Jesus? Of glo ons is net 'n byvrou? Is ons op die breë pad, of is ons op die smal pad? Samson was geroep vir groter dinge. We are called for greater things. En Matteus 7 vers 24 tot 25 sê dit. En dis die gedeelte net na hierdie 3 dinge wat ons nou oor gesels het. Hy sê, everyone who hears my teaching and applies it to his life can be compared to a wise man who built his house on an unshakable foundation. When the rains fell and the flood came, with fierce wind beating upon his house, it stood firm because of his strong foundation. Dat wanneer ons hierdie dinge, dat ons bly op die smal pad, ons sny negativiteit uit, ons sny dit onmiddellik af wanneer mense negativiteit begin praat, en wanneer hulle ons probeer intrek
op negatiewe praatjies. Wanneer ons as die bruid onsself begin skoonmaak, wanneer ons as die bruid begin ons intimiteit bou met ons bruidegom, wanneer ons hierdie dinge begin doen, dan word ons soos iemand wat sy huis bou op die rots. En dan kan die storms maar kom, want ons huis staan vas op die rots, genaamd Jesus. In Johannes 14 vers 12 sê, "Truly I tell you, the one who believes in me will also do the works that I do, and will do even greater works than these." Dat Jesus het ons geroep om selfs groter werke te doen as wat hy gedoen het. Hy het ons geroep om sy bruid te wees. En hy sê, kies die smal pad, die pad naby in my hart. Luister na my waarheid en spandeer tyd by my, so that you may have an intimate knowledge of me, sodat ons die Koninkryk van die Hemel kan sien manifesteer in ons lewens. Dat Jesus het vir ons die abundant life van die Hemel instoor, en hy sê, dis joune, dis klaar joune, ek het vir jou die sleutels gegee. En ek bid dat hierdie woord jou sal bemoedig, en dat jy sal weet, you are called for greater things. Jy moet nie toelaat dat die storms wat jy dalk mag ervaar, dat dit jou huis skud nie. Want wanneer jy jou huis bou op die rots, dan kan die storms maar kom. You were called for greater things. Onthou die skrif wat ek in die begin gelees het, Matthew 16:19. I will give you the keys of heaven's kingdom realm, to forbid on earth that which is forbidden in heaven, and to release on earth that which is released in heaven. You are called for greater things. En moenie toelaat dat die vyand kom met klein dingetjies om jou oor te skuif nie en jou krag by jou te steel nie. Soos wat dit gebeur het net met Samson. Moenie toelaat dat die vyand kom en dieselfde met jou doen nie. You are called for greater things. Onthou dat Jesus het gekom om jou sy bruid te maak. And he loves you very dearly.